Hier onder ons, Niels. Dis nou nie meer lank nie, dan is dit tyd om afskeid te neem. Nee, ek herken dit nie. Toe maar wat, dis daarom al 'n hele rukkie vandat ons laas hoe hierdie omgewing gevlieg het. Ja. So sy bly wees. Snaaks. Ek voel glad nie bly ons is hier nie. Gunnar, kom gou hier. Ek wil jou iets vra. Ja, Niels, wat is dit? Kan ons nie maar stadiger vlieg nie? Ek wil nie so gou by die huis kom nie. Ek wil by julle bly, asseblief, Gunnar. Goed, ek sal vir Akka sê ons moet nou eers 'n bietjie rus. Hoera! Ons maak dit afsluit. Wat kan ons doen met Kersfees sit? Niels? Ja? Jy weet seker sodra ons jou by jou ouers se huis afgelaai het, het ons ongelukkig verder suid vlieg. Ek wou net gou vir jou sê dat ons jou almal beslis sommer baie sal mis, Niels. Ek weet, Gunnar. Ek julle ook. Ag ja. Môre. Môre is ons weer by die huis. Mama, weet maar hoekom pappa vandag so aanhoudend lag? Hy's bly hy gaan weer huis toe. Môre kan hy ons almal wys waar hy grootgeword het en so gelukkig was. Maar pappa het ons dan nog altyd vertel dat hy op 'n plaas groot geword het. Nou, dis wat hy ons wil wys. Hy sê die mense by wie hy groot geword het, was altyd so gaaf geweest. Mense, gaaf. Ek glo geen woord daarvan nie. Dit gaan net skeefloop. Ag, Krummel, was dit nie 'n wonderlike somer nie? Môre, vir die laaste oormôre, gaan ons weer my ma hulle sien. Ek is so nuuskierig om te hoor wat hulle gaan sê as hulle sien ek het eintlik weer teruggekom. Ek dink hulle sal vra. Het jy lank in die reën gestaan? Jy het gekrimp, Niels. Moenie met my spot nie, Krummel. Ek weet nie waar ek die moed gaan kry om hulle te vertel nie. Ag, ekskuus Niels, dalk gebeur daar wonderwerk. Ek glo nie aan wonderwerke nie, al het ek ook rede om te glo. Ek weet net wat die twee houtkappers destyds gesê het. Die dwergmannetjie praat met Akka. Hy moet die gansmannetjie Martin huis toe vat. Die knapie moet hom betyds vir die Sint Martinsfees weer by die huis hê. Sst, iemand luister ons af. Ek het iets anders gehoor. Hulle het my vertel jy moet 'n goeie en gehoorsame seun word. Ouma, dit sal vir my nou baie maklik wees. Ek het 'n baie goeie seun geword. Ek weet net nie mooi wat 'n baie goeie seun nou eintlik als moet doen nie. Ek kan jou vraag duidelik beantwoord. 'n Goeie seun moet altyd baie goed wees vir klein hamstertjies. Ek moes dit geweet het, ja. Jy sou daarmee vorendag kom. Ek weet ook, 'n goeie seentjie moet vir hamstertjies altyd die beste kos. Dis reg. En vanselfsprekend moet 'n goeie seentjie ook sorg dat die hamster in 'n warm bedjie slaap snags, né? Heeltemal reg, dis presies wat ek net nou bedoel het. Elke dag 'n soet appel en af en toe 'n wortel. Jy's uitgeslaap, Krummel. Ek kry van nou die appel en jy die skool. Ons ry net rolle om. Ek weet net daarom skeef afgekyk as ek jou die skool gegee. As jy wil jy by ons kom bly. Oh, ekskuus tog nie eens.
Dit wou ek nie doen nie. Het is moeilik om te verklaar. Ek wil nie jou hoop wegvat nie, maar ek glo dit nie. O, Griet, dit het sommer net uitgeglip. Ek dink jy gaan nooit weer groot word nie. Krummel dink ek sal dalk nooit weer groot word nie. Maar die 2 houtkappers wat ek oor praat het gesê, ek moet net weer die gansmannetjie Martin huis toe vat, dan sal alles weer regkom. Maar wat moet ek dan nou glo? Niels, waarom het daardie dwergie jou dan getoer? Ja, want ek het hom kwaad gemaak, Akka. Nee, Niels, dis nie alrede nie, en dit weet jy goed. Jy's nie net getoer omdat jy 'n dwergie in 'n net gevang het nie, en hom boonop toe wou bedrieg ook nie. Jy is vir alles gestraf wat jy voorheen gedoen het. Jy was baie lelik met die diere, en met jou ouers was jy ongehoorsaam en stout. Jy het hulle baie hartseer gemaak, jy weet dit. Die dwergie wou jou daarmee net 'n les geleer het. Hy wou hê jy moes leer om te dink wat jy doen. Akka, ek... Jy hier, Niels? Hoekom is jy dan nou skielik so treurig? Jy het mos alles geweet. Kom, Niels, moenie so wees nie. Daar sit hy. Niels! Kom speel met ons toe, Niels. Ons is so verveel. As jy wil kan ons mekaar jaag of wegkry. Ons kan ook gaan Bessie soek. Wat bekeer dan, Niels? Het ons iets aan jou gedoen? As jy nie lus het vir speel nie, dan kan jy vir ons 'n storie vertel. Hy wil vandag lyk my niks van ons weet nie. Niels, vertel ons 'n bietjie hoe dit daar by jou huis lyk. Nee, hy moet liewer vertel hoekom hy so klein is. Ag, ons het mos al gehoor by pappa. Ek wil dit graag weer hoor. Nee, ek wil liewer 'n nuwe storie hoor. Hy moet glad 'n storie vertel. Ek wil aan ons speel, niks anders. Ek wil aan ons. Wat gaan nou met jou aan? As jy wil beklei, ek's reg vir jou. Dit kan vir jou. O, jou snavel, ek wil dit nie meer hoor nie. Ek kan dit nie meer uithou nie. Nou het ek genoeg gehad. Nee, geen spakkie. Moenie. Loop. Niels! O, daar is die knaap. Niels, wat het jy met my seun aangevang? Ek het niks aan hom Jy gedoen jok. nie. Ek het... Hy het my vertel dat jy met 'n stok op hom afgestorm het, jy wou hom geslaan het. Nee, Moenie vir my jok nie, ek ken jou. Ek moet net aan vroeër dink, Niels. moenie so sleg voel daaroor nie, Niels. Ek is seker dat dit nie lelik bedoel nie. Hy het net groot geskrik. Hy skot van draad as dit by sy kinders kom. Dit moes hy moes al... Mataki, het jy geweet dat hy ons tot hier gevolg het? En dis al wat hy gesê het. Nee, ek het my bes gedoen, maar hy het voet by stuk gehou. Ek glo dit, ja. Hy kan baie hard wees. Ek het hom duidelik gesê ek dink dit is reg nie. En ek het hom ook gesê ek dink hy oordryf 'n bietjie. Kom dadelik hierheen, Niels. Ek weet dat jy daar is. Ja, Jy het alweer afgeluister. Jy weet goed ek kan dit nie verdra nie. Hoeveel kon jy verstaan wat ek vir Akka gesê het? Sê vir my eerlik. nie veel nie. Ek weet nie dat dit met my en die dwergie te doen het. Ek het die dwergie gaan besoek, Niels. Dis reg, hy het ja, maar hy was net 'n kort rukkie daar, die dwergie het nie tyd gehad nie. Hy was toe net besig om weer in die huis in te trek. Die eikeboom was te koud vir hom. As die dwergie weer in julle huis intrek, dan kan dit eintlik net iets goed beteken. Mataki? Krummel. Dis beter dat ons loop. Ja. Ek sou graag wou weet hoeveel die knaapie regtig van ons gesprek gehoor het. Ja. Ek dink hy praat die waarheid. As hy sê hy het niks gehoor nie, dan het hy niks gehoor nie. Dis gemeen. Ek weet baie goed dat alles nie pluis is nie. Ek kan dit mos sien aan hulle gesigte. Daar moes iets gebeur het wat ek nie mag weet nie. Miskien weet Mataki regtig niks. Dis moontlik, Niels. Jy wil my nou net weer troos. Dink jy dalk ek is so domkop, hè? Partykeer ja en partykeer nee. Nogal snaaks, né? Kom liewer saam. Ek kom. Wat sê jy?
Ek moet agter Bataki aanvlieg en uitvind wat hy aanvang. Nee, ek kan nie, dis heeltemal onmoontlik. Bataki het met die dwergie gepraat en nou wil hy my nie vertel wat die twee van hulle alles gesels het nie. Ek dink Bataki sal wel sy redes daarvoor hê. Nee, hy het nie. Kom, Hey, wat dink jy doen jy, Niels? jy gaan te laat kom. Dink jy nou regtig waar ek gaan agter hom aanvlieg? Jy moet. Ek moet net mooi niks. Ek wil hê jy moet nou eindkry daarmee om my so rond te beveel. Asof jy die oppasser is en ek die huisgaans. Ek is nou een van Akka van Captain Kaiser se swerm wilde gaanse. Nee, wag 'n bietjie, Martin, jy's myne. Maar van wanneer af verbeel jy jou dit? Het my ma hulle jou groot gemaak of nie, hè? Hulle het ja. Jou ma, hulle was altyd baie goed vir my en ek is hulle baie dankbaar daarvoor. Maar van jou kan ek regtig waar nie dieselfde sê nie. Ek neem aan ek hoef jou nie te herinner aan alles wat jy met my aangevang het nie, my liewe Niels. Ek wil aan herinner dat hy jou lewe gered het. Ja, een keer en my 100 keer seer gemaak. Pappa het my alles vertel. Jy's nie meer my vriend nie, hoor? Ag, los hom, Krummel. Gaan dit nog goed, kinders? Ja, ag, Martin. Van my pad kan jy regtig na die hoenders vlieg. Ek is klaar met jou. Wat is dit met hom? Net wat ek verwag. Hy gaan weer terug huis toe en nou kom al sy gewoontes weer terug. Niels, asseblief, Niels. Asseblief, Niels, laat ons liewer so omdraai. Die woud is te skrikwekkend. Asseblief, Niels. Ag, getraak my nie. Ek kan my nie meer daaraan steur nie. Dis hulle verdiende loon as ons iets oorkom. Hy Krummel, kom ons gaan kyk na daai huis toe. Kom saam. Waarvoor? Ek weet nie. Hou nou op met jou gesaan. Jy's net 'n bangbroek. Nee. Waar bly jy dan, Krummel? Ek kom mos. Ag nee, laat los. Kyk daar ponies. Kyk. En wat moet daar wees? Daar's nie enkele ding daar te sien nie. Yes, kyk gou weer daar. Kyk, maar ek sien niks daarbo nie. Ek het dit 2 keer gesien. Dis net verbeelding. Jy bly nou daar sit tot ek terugkom. Ek gaan uitvind. Gee my net kans. Nou. Hy kan op 'n mens se senuwees werk met sy ewige vrees. Dis snaaks. Kyk iemand dalk na my. Ag wat, en ek nou ook oral begin rondspoke sien. Salk Krummel se skuld. Krummel. Krummel, wat is dit? Wat fout met jou? Sê iets, Krummel. Oh nee.
Mooi sterk vlerkstasie en baie mooi. En nou is dit my kleintjie. Martin! Waar het jy Niels gelos? Is hy daar nog steeds kwaad? Die eile twee sulke groot is met flatter. Probeer hom vang. Kom, wys my net waar, maar maak gou hoor. Kan dan praat. Lyk nie soos 'n muis. Wat dit ook al is, hy hardloop dan soos 'n muis. Dalk is dit nie. Nee, ek is nie 'n muis nie. Wat wil ons dan met hom doen as hy 'n soort dwergmannetjie is? Dan eet ons hom nog steeds. Ja. Ek is Niels Holgersson van Wes-Wemmeneek. Ek is 'n seentjie. Die snaakse wesentjie praat soos 'n mens. Wie weet dalk is dit een. Des te beter. Ek wou nog altyd vir my 'n mens gevang het. Dis Eile! Ja. Kan jy sien wat dit is? Die lig is te skerp vir my oë. Die twee is daarom baie groot, of wat dink jy? Het ek dan iets anders gesê? Niels, hier kom ek. As julle nie op die daad die dwergmannetjie vrylaat nie, dan gaan hy julle albei toor. Huh? Ja, hy kan julle maklik in 'n ploegperd verander. Ja. 'n Ploegperd klink vir my baie goed. Die meeste muise lewe op die lande. Wat ons nie meer so nodig hê nie omdat die mense ons kos gee. Of hy verander julle albei in muise. Muise? Hy sal dit nie doen nie. Hy sal self sit en toe kyk hoe julle deur julle eie uilvriende opgevreet word. Dit sal hy nie oor sy hart kry nie. Hou aan, Martin, jy doen dit goed. Kyk maar net na die hamster. Hy het hom ook getoer. Hy was vroeër baie groter. Ja, dit was aardig, verskriklik. Kyk na my, ek is self ook getoer. Kyk. Ek was vroeër 'n arend en op 'n dag selfs 'n swaan. Vandaar die moed. En nou is hy 'n armsalige dik ou huisgaas. Ah. Abracadabra, simsala. Kom gou. Wag vir my. Martin, jy's 'n wonderlike Bewe. Martin, Niels, wat sê? is alles reg. Net as jy nie goed kom met nie, Martin. Ons was almal baie bekommerd oor jou, Niels. Ja, baie. As jy tog net nie altyd wil weghardloop nie. Die keer was jy weer gelukkig geweest, Niels. Hy moes regtig baie Rus nou maar eers 'n bietjie uit. Martin Niels, moes kom homself voor hierdie jou keer heeltemal skop, hoor. oortref. Reg, mag ek maar weer onder jou vlek slaap? Hy moet dit weet. Sê vir hom sodat hy self kan besluit. Dit kan ongelukkig nie anders nie, Akka. Ek weet dis moeilik, maar dis jou verantwoordelikheid. Niels? Niels? Akko, kom slaap jy nie? Ek moet met jou praat. Wees so gaaf, kom saam, die ander hoef nie te hoor wat ek sê nie. Jy het gesien dat ek en Betakie met mekaar gepraat het. Jy weet verder ook dat ons gesprek oor jou gegaan het en oor die dwergie. Ja.
Bataki het by die dwergie gehoor dat jy weer 'n doodgewone seentjie kan word, presies soos jy was voor jy getoer is. Regtig? Is dit regtig waar? Maar jy moet iets daarvoor doen wat vir jou moeilik gaan wees. Wat? Wat moet ek doen? Sê my Akka, ek sal enigiets doen, wat dit ook al is. Niels, wat ek nou vir jou moet sê is nie vir my maklik nie. Die voorwaarde is dat Martien moet sterf. Jy moet hom betyds vir die Sint Martiensfees terugbring, sodat hy op die mark verkoop kan word. Jy weet wat dit beteken, Niels. Nee. Ek sal nie. Nee. Niels. Niels. Martien die huisgaan se te held geword. Nee. Ek kan dit nie doen nie. Nee. Dan bly ek liever vir ewig so klein soos klein duimpie. Die volgende môre dag Niels eers alles was net 'n aaklige nagmerrie. Maar toe onthou hy dat Akka hom wakker gemaak het en dat dit werklikheid was. Akka het als probeer om Niels te troos. Sy het homself 'n geheime goue skat gewys. Maar Niels wou net een ding hê. Martien moes bly lewe en hy wou weer sy regte grootte terugkry. Maar daarvan sal ons julle volgende keer meer vertel.